is om te sê wat sy kind is. Man, Susie. Hy lê net so. Ek het hom baie lief gehad. Hoekom sê jy het? Het jy hom nie meer lief nie? Ek het nog, ja. Ek's bly. Baie bly. Ek het niemand wat na my baba kan kyk vir 'n tyd nie. As jy. Al sy goedjies is daar. Kan ons help, dame? Is daar iets verkeerd? Waar kan 'n mens jouself oorgee? Oorgee? Waarvoor? Vermoord.